Liewe vriende, ons is in hierdie tyd besig om te praat oor verhoudings en spesifiek ook vanoggend die huweliksverhouding. Maar hier gaan dit oor vanoggend oor die verskil tussen 'n man en 'n vrou se liefde. 'n Man en 'n vrou se liefde verskil in wese van mekaar. Hoe verskil dit van mekaar? 'n Man gee liefde om liefde te kan ontvang. So die man gaan die aand na die meisie toe en vra maar sal jy met my dans? Die man vra die meisie se selfoonnommer. Die vra 'n man vra of hy 'n DM kan stuur op Instagram. Die man is die een wat vir die vrou vra of sy met hom sal trou. Die man is die een wat in die huwelik die liefde gee om liefde te kan ontvang. Die vrou se liefde werk dit andersom. Die vrou ontvang eers liefde voordat sy die liefde gee. En daarom is dit so belangrik vandag om dit vir mekaar te sê dat vrouens wat nie liefde ontvang nie, raak gewoonlik koud en dood binne in die huwelik en in 'n verhouding. Maar wanneer 'n vrou daai liefde van sekuriteit ontvang, dan sal sy doen soos wat in vers 22 staan: vrouens, wees aan julle mans onderdanig net soos julle aan die Here onderdanig is. En ons moet dit vir mekaar sê, hoe is die die vrou aan die Here onderdanig? Sy het nog nooit 'n probleem daarmee gehad om aan die Here onderdanig te wees. En dan sê die laaste vers dit ook, vers 22, elkeen moet sy vrou so lief hê soos hy homself lief het. En 'n vrou moet aan haar man eerbied betoon. So hier gaan dit nie oor 'n hiërargiese orde nie, vriende. Dit gaan nie daaroor dat jy as man die baas is en die vrou is die klaas nie. Nee, hier gaan dit oor dat julle aan mekaar eerbied sal betoon en dat julle aan mekaar onderdanig sal wees. Maar dat die liefde tussen die man en die vrou verskil. Maar 'n vrou het nog nooit 'n probleem gehad daarmee om aan 'n man onderdanig te wees soos hy aan Christus onderdanig is nie. Hoekom? Want Christus het sy lewe vir die vrou afgelê. Christus het sy lewe vir sy kerk afgelê. Christus was hierdie dienende omgeeleier. Christus het sekuriteit vir haar kom gee. En daarom het sy so baie liefde van Christus ontvang, dat sy dit enige tyd sal graag sal teruggee. Maar vriende, mag ons nooit van ons vir mekaar verwag om onderdanig te wees, want dit gaan nie oor die hiërargiese orde nie. Dit gaan daaroor dat jy uit respek en uit eerbied mekaar sal dien. En mag die Here vir ons as man en vrou gee, oral waar ons beweeg in verhoudings, dat ons so aan mekaar respek sal gee. Die Here seën vir u in hierdie week en ook in hierdie dag.